oor een skrifgedeelte in die boek van Genesis, Genesis 28, een paar verse. Pastoor het net so pas gesê dat die koms van Jesus is baie naby. En ek wil vir u sê, ek het verlede jaar toe ek in een plek is en ek luister na een baantjie van iemand en ek hoor wat besig is om plaas te vind, toe besef ek, Here, ek moet terugkom Suid-Afrika toe, ek moet my mense kom waarsku dat het later is as wat ons dink. Jy weet die tyd toe Jesus gekom het en hy het, die Bybel sê Herodes het gegaan en hy skrifgeleerdes en die owerpriesters het hy gevra, waar sal die koning van die Jode gebore word? Hulle was so vinnig om die skrifte te kan kwoteer en te sê, daar staan geskryf, jy Bethlehem, land van Juda, en hulle kwoteer somme die skrifte. Maar Jesus se beskuldiging in een van die skrifties sê, hy sê, omdat julle die tye nie ken nie, julle het nie die tyd raak gesien, en Jesus het gekom en hy het gegaan, en nog het hulle nie geweet nie, dat het Jesus was nie. Ek sit langs een vrou, ek is op pad van België af, sit ek langs een Joodse vrou in die vliegtuig, en sy sê vir my, ek vertel haar vir wie ek is, en ek vertel vir haar van die Here, en sy sê vir my, don't think you will ever convert me. Ek sê vir haar, that's not my intentions, I just want to tell you about Jesus. En sy sê vir my, sy sê, you know that our Messiah has already come. I said, waar is hy? Wat gebeur? Hoe is dit moontlik? Sy sê vir my, hy bly in Amerika en hulle het reeds sy huis reggemaak. Hy gaan terugkom Jerusalem toe. Hulle het vir hom 'n pragtige huis gebou. En sy sê vir my, ek vraag nou, hoe weet julle wat se tekens is dit dat hy die Messias is? En sy sê vir my, oor die teken dat hy die Messias is, hy drie hartaanvalle oorleef en hy is in die 90 jaar. Ek wil sê, ek sê vir hom, my Jesus het nie een hartaanval gekry. Ek wil vir jy sê, hy het die duivel een hartaanval gegeef. Maar hy het nie een hartaanval gehad. Hy is die koning van die konings, die Here van die leerskare. En hy gaan kom in oorwinning. Ek is op televisie in Portugal, hulle vraag vir my, How would we recognize the Antichrist? I said, he will walk amongst the people and trying to do signs and wonders, except that my Jesus is coming with the clouds of glory. He's not going to move on this earth again. Hy gaan nie op die aarde loop nie. Nou ek, dank die Here, ek dien 'n Jesus wat 'n oorwinnaar is. 'N Jesus in wie ons vanavond ons blydskap. Ons het die bekommernis vanavond as ons in Jesus is. Ek wil lees uit vers 15, Genesis 28 vers 15. En die Here praat met Jakob nadat hy gevlug het van sy huis af. En hy kom in 'n plek en hy daar die nacht, die Bybel sê dit het donker geword. En hy voel hy kon nie verder gaan nie. En op daardie stadium was sy naam nog Bedrieër, Jakob. En hy kom in vers 15 en hy het 'n droom gehad, hy sien alles wat gebeur. En die Here praat met die boonste sport van hierdie leer, praat die Here met hom en hy sê vir hom, en kyk, ek is met jou. En ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan. En ek sal jou terugbring in hierdie land. Ek sal jou nie verlaat nie, totdat ek gedoen het, wat ek jou gesê het. Daarop word Jakob uit sy slaap wakker en sê, waarlik, die Here is op hierdie plek. Hoor wat sê hy weer, en ek het dit nie geweet nie. Die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie geweet nie. Mense sal vandag beweeg in kerk, hy sit daar en hy
geniet en hy sien, maar hy weet nie dat God daar is nie. Hy besef nie die werkelijkheid van die Here nie. Dis 'n donker nacht vir Jakob. Die Here praat met ons op baie verskillende maniere. En daar is een oomblikkie in Jakob se lewe dat hy moes weggaan van sy mense af. Hy het een misdaad gepleeg. Hy was 'n bedrieger. Ek wil vir u sê, God het as hulle hom toegelaat het, sou God hom die erfdeel gegee het. Hy sou hom die erfgenaam gemaak het. Maar hy wou dit sy manier gedoen het. En daarom het daar 'n verandering gekom. Ek het my lewe gesien dat ek vanavond gered is, is God se genade. Het is 'n wonderwerk dat ek vanavond hier kan staan en sê gered uit genade, uit gered deur sy bloed, gewas in die bloed van Jesus. Ek het nadat ek tot bekering wil vanavond met u oor 'n baie wonderlike nacht in my lewe praat. Terwyl dat ek een nacht droom, net na ek tot bekering gekom het, toe kry ek 'n droom. En ek droom die nacht dat ek lê, ek sien, ek stap teen 'n gebou, teen 'n bultjie uit, en terwyl ek so stap teen hierdie gebou, teen hierdie bultjie uit, toe sien ek 'n lig kom uit die hemel en hy skyn oor my. Maar terwyl ek so kyk, toe sien ek my skoonmoeder is hier by my. Dis vir my baie belangrik hierdie droom wat ek vir u vertel. En ek kyk so en ek sien hierdie lig skyn so af op die aarde. En ek sê vir my ou skoonmoeder, sy was 'n wonderlike mens. Sy het my die paaie, die draaie en die evangelie het ek by haar voete geleer. En sy sê vir my, toe ek vir haar sê, ma, kyk hierdie lig. En sy so opkyk na die lig, die volgende oomblik, toe is daar die lig weg. Maar ek kyk terug en ek sien sy is ook weg. En skielik wonder ek wat het plaasgevind. Nou ek wil terugkom na die werklike lewe toe. Terwyl dat sy 'n paar jare gelede, toe sterf sy aan kanker. En ek het die lyding en die pyn gesien. Maar skielik toe, die dag toe sy begrawe word, toe bring hulle haar die kus en die persone wat haar dra, wat haar die laaste eentjie dra, is almal spierwit aangetrek. En sy, hulle vat haar, en terwyl hulle so stap met die kus na die graf toe, toe speel 'n beel Amazing Grace, How sweet the sound that saves a wretch like me. En ek voel die teenwoordigheid van die Here is daar. En hulle kom en hulle sak haar af in die grond weg. En 'n pastoor lees 'n geskrif gedeelte. En hy lees, ek sien 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En terwyl hy dit so lees en die kus so sak, toe voel ek skielik, Here, die hemel gaan oop. En ek voel die teenwoordigheid van die Here so sterk. En ek kyk op na die hemel en 'n vliegtuig kom en hy gaan daar verby vinnig. En skielik voel ek so salwing dat die mense toe hulle daar die kus, die bodem raak, is daar so salwing dat die gees van die Here was so teenwoordig. En 'n pastoor bid en hy sê, Here, u mag nou uit die hemel af kyk na hierdie diensmaag van u. En hy sê, Here, dat vanmiddag in hierdie dag dat die mantel van hierdie vrou sal val op een van haar spruite. En hy sê, en hy bid, en ek voel die teenwoordigheid van die Here. Sy's weg, sy's by Jesus. Maar ek sien, om terug te kom na my droom, ek sien in my sak het ek 'n Bybeltjie. En ek sien ek loop van plek na plek. En ek stap in die stede in, en soos 'n ou profetiese woord, skreeu ek dit so uit in die strate, en ek sê, mense, Jesus kom, Jesus kom, maak gereed, Jesus kom.
eerste stap, toen is daar een man, een persoon aan mijn rechterkant. Ik heb hem nooit gezien, ik heb nooit zijn gezicht gezien, maar ik heb zijn stem gehoord. En hij zegt van mij, Willie, ik wil jou wijs wat aan die einde van die tijd gaan gebeuren. En schielijk vat hij mij naar een geweldige groot plek toe, een stad. En ik kijk zo en ik zie hoe dat die mensen zitten in die straten, die hier en daar is zo'n flauw luchtje wat brandt in die straten. En ik zie dat en ik kijk en ik zeg, wat is die toestand, wat een chaos heers hier op die aarde. En ik zie hoe dat moeder zit in die, op die zijpaaitjes. En ze zijn bezig om hun kinders te proberen voed. Ik zie geld leeg in die straten, dat waai in die wind rond. Ik zie goud leeg in die straten en ik heb geen waarde nie. En ik aanschouw hier die zaak en ik. En hierdie persoon sê vir my, hy sê, sien jy die chaos waar in die mens verkeer? En ek sê ja, en ek staan, en ek, my, ek is so verstom om so iets in die moderne tyd te kan sien. En hy sê vir my, sien jy hierdie mense? Hulle is haveloos, hulle het geen inkom nie. Hy sê, daar is nie meer geld nie, daar is niks meer vir hulle oor nie. Hy sê, en nou gaan die mens sy skepper weer ontdek. Hy gaan weer achterkom, waar is sy hulp vandaan? Bybel sê, my hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaakt het. My voet sal nie wankel nie. My bewaarder slymer of slaap nie. Terwyl ek dit so alles kyk, toe sê hy vir my, jy gaan een herleving uitbreek voor die wederkomst van Jesus. En hy sê vir my, soos wat jou oe, wat die mense jeugenis nog nooit opgekom het in hulle verstand nie, gaan die Here sy gees op, uitstuur op een machtige wijze, dat mense die dooie sal weer opstaan. En hy sê vir my, jou oe sal het aanskou, jy sal mense sien, God sal oe skip waar nie oe is nie. Die Here gaan bene gee waar nie bene is nie. Die Here gaan hande gee waar nie hande is nie. Ek bly in Engeland. En een aand toe kom een pastoor na een van die dienste toe. Baie ou man, jy kan sien hy's baie winters achter sy rug. En hy sê vir my, hy sê, ons praat so en ek vertel hom, ek sê, ek het gehoop om iemand te kan raak loop wat van hierdie godsmanne soos Charles Finney en al die manne, stel belang in God se krag. En hy sê vir my, Willie, ek was beskore om saam met bevoorig, saam met 'n man met die naam van Smith Wigglesworth te slaap. Ek het in sy kamer geslaap. Hy sê, ek het saam met hierdie man op veldtogte gegaan. En broer en sister, ek wil vanavond vir u sê, mense dink dat dis onmoontlik, God kan sekere dinge nie doen nie. Ek wil vir u sê, God kan dit doen. En hy wil dit doen. Terwyl, dat hy vir my sê, hy sê, terwyl hy vertel my van sekere dinge en onder andere ook is een van die dinge wat gehoor het. Hy sê een aand toe kom daar 'n man in sy vergadering in en hier die man